Het jy geweet dat die kan eie jou finansiële veiligheidsnet wees tydens die lewe se onverwagte draaie? Dit is noodsaaklik om jou regte en voordele onder die eie te verstaan om hierdie uitdagings effektief te hanteer. Die kategorieë van voordele is werkloosheidsvoordele vir werkers wat onwillekeurig hul werk verloor het, aflegging, ontslag of einde van kontrak. Eisers moet in staat wees om te werk en aktief werk soek. Siektevoordele beskikbaar vir werknemers wat langer as 7 dae weens siekte nie kan werk nie. Mediese sertifikaat word vereis. Kraamvoordele toegeken aan vroulike werknemers wat met kraamverlof is. Hulle is geregtig om voordele van die WIF te eis gedurende hul onbetaalde kraamverlofperiode. Ouerskapsvoordele word voorsien aan ouers, uitgesluit moeders wat reeds kraamvoordele ontvang, wat verlof neem na die geboorte van 'n kind. Aannemingsvoordele betaalbaar aan werknemers wat 'n kind jonger as 2 jaar aanneem en aannemingsverlof neem. Voordele vir opdraggewende ouerskap, beskikbaar vir opdraggewende ouers, voornemende ouers in 'n surrogaatskapooreenkoms wat verlof neem na die geboorte van die kind. Voordele vir afhanklikes, betaalbaar aan afhanklikes soos eggenote, lewensmaats of kinders van 'n oorlede bydraer. Elke voordeel vereis verskillende vorme van bewys, geboortesertifikate, mediese verslae en moet binne spesifieke tydperke geëis word. Ten slotte bied die verskillende kategorieë voordele onder die eie omvattende dekking vir 'n wye reeks lewensgebeure wat 'n werker se vermoë om 'n inkomste te verdien beïnvloed. Dankie dat u by ons aangesluit het.